Goedemorgen vrienden, het is het begin van een naweek, vrijdag die 10 September 2021. Ik hoop jullie het so baie lekker naweek wat voor jullie lê. Vrienden, ik wil jullie volgende lied wat jullie baie goed ken, die goedheid heer kan ons die pijl nie, wil ek sommer vir julle lees, is ook toewijdingsmaand, die hele maand, September maand, sê ons bewy ons geestelik toe aan die Here. Ons vra vir die Here om ons op ons pad te lei, ons vra vir die Here om by ons te wees, maar ons, van ons kant af, sê ek, Here, ons wil u graag dien, Here, ons wil graag aan u toegewijd wees, Here, ons wil u graag daar by ons werk dien, by ons huisgesin dien, en ons huwelik dien, wil ons toegewijd aan u wees, Here. Here, help ons met ons toewijding, ook aan u, so hierdie hele maand gaan oor toewijding, vrienden. U goedheid, Heer, kan ons nie peil nie. Wie word daar deur nie diep getref? Vrienden, dit is so waar. Nou, die Heer is so goed vir ons. Die Heer, vrienden, gee vir ons bo wat ons dink of glo, gee hy vir ons, nee, die goedheid hier kan ons nie peil nie. Wie word daar deur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot u verhef. Here, niks anders geef ons verlossing nie. Niks anders kyk so na ons soos u nie. Aan u alleen ons dank en ere. U wat ons in u liefde lei, want die Here doen dit die hele tyd daarvan. Daarom sê Paulus vir ons, niks kan ons skei van die liefde van die Here Jesus nie, nie die hoogte nie, diepte nie, nie teenswoordige, die toekomstige dinge nie, niks. U sal ons nooit vergeet nie, Here, sê die psalmdigter hoeveel kere. U wil ons in u waarheid lei, die Here wil vir ons sê, dit is hoe u moet gaan, dit is die pad. U is die Heer wat ons gemaak het, voor u kom ons u skepsel staan. Here, u is inderdaad God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. U is die Heer wat steeds gewaak het, deur wie ons gans en al bestaan. Here, u is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die Almachtige. U bring in ons gemoed die vrede, ja, sê Paulus, waar vrede wat alle menselike verstand te boven gaan, sal oor julle gedagtes die wag hou, en oor julle emoties in Christus Jesus. U sterk ons gees met nuwe krag, sê Psalm 23 ook, u bring ons by weivelde, u gee ons nuwe krag. U gee u lig ook oor ons rede, dis u van wie ons heil verwag, Here, selfs al gaan haal ons die donkie, of die bobbejaan achter die bult, Here, u gee lig ook oor ons rede. Sou ek, o Heer, u nie vereer nie, sou ek u goedheid nie verstaan, sou u my raad gee, ek nie leer nie, die weg wat u my wys nie gaan, en dan kom sê, nee, Here, u rig my wil en strewe, amper vir die Here nou ook te sê, Here, rig my wil en strewe, u woord by my gedurig by, Here, dankie vir die woord, vul met u liefde ook my lewe, Here, om my in alles aan u te wy. Dankie, Here, vir die goedheid. Dankie, Here, vir die liefde. Dankie, Here, vir u nabyheid. Dankie, Here. U heil kan ons inderdaad nie peil nie. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, dan is ons in Lukas 18, hier vanaf vers 31, en ons sien, dit is die derde keer nou dat Jesus sy dood aankondig, en ons sien, ons het gister bykie stilgestaan by die ryk jong man, wat eintlik half geestelik blind was, hy het gedink, maar hy doen nou al die regte goeikies, maar eintlik het hy hier binnen in hom, sy skat was eintlik maar sy rykdom, God was hier sy skat, so hy is geestelik blind, hy het net as sy rykdom, en toe Jesus vir hom sê, toe hy dit ontmasker, toe Jesus sê, daai ding wat vir jou, ek is die belangrikste in jou leven nie, daai ding wat die belangrikste is, offer hom op. En toe hy dit nie kan doen nie, vriende, toe sê Jesus, maar is makkeliker vir 'n kameel om die oog van 'n naald te gaan, as om vir 'n ryk ou om in die hemel in te gaan, en dan is een bykie met mekaar daar gepraat, en ook in ons konteks. En nou kom ons hier, in hierdie gedeelte, en dan sien ons, Jesus het die 12 op sy geneem, en vir hulle gesê, kyk, ons gaan nou Jerusalem toe, en alles wat die profete oor die seun van die mens geskryf het, sal daar bewaarheid word. Nee, so Jesus, liewe vriend, ons weet, ons sê nou al van Lukas 9 vers 51, Jesus is op pad Jerusalem toe om gekruisig te word,
Jesus is ernstig, hy bring sy, vat sy disciples op sy. Markus 10 sê dit vir ons eindelijk nog mooi, hy sê eindelijk, Jesus het begin vinnig loop, ek het gevinnig hier by Markus 10 uitkom, hy sê, Jesus het begin vinnig loop, basis voor hulle uitgeloop, nee. Sê hy, so ek weet gauw hier vinnig kom, op pad Jerusalem toe het Jesus voor hulle uitgeloop, dit het die disciples verontrus, en die mense wat achterna gekom het, laat bang word, hoekom is Jesus nou, Jesus is een vastberadenheid, Jesus loop net, hy los lamper half achter, want Jesus weet, hierdie ding wat nou op hom druk, is een groot ding, hy moet vir die sonde van die wereld, vir jou en vir my moet hy gaan sterwe. En dan in Markus ook en nie in Lukas, dan neem hy sy disciples op sy en sê, hoor hier, kom ek sê vir julle, vriende, julle kan ons nou dink, hy sê ergens, Jesus is benauwd, want hy weet wat vir hom voor, hierdie disciples het nie een clue nie. Ek moet sê, Jesus vir hulle, julle moet nou weet, hy is ernstig, julle moet nou weet wat vir my voorlê, dit wat die profete geskryf het, dit gaan waar word, hy sal uitgelever word aan die heidene, hy sal bespot word, hy sal beledig word, hulle sal op hom spoeg, hulle sal hom geesel, hulle sal hom doodmaak, om sê Jesus, dit is wat gebeur, vriende, julle kan nou denk, hierdie disciples hier so, julle, dis Jesus stik ernst by Jesus. En dan sê hy vir hulle, en op die derde dag sal hy die dood uit opstaan, en dan staan daar die volgende geskryf, daar staan, maar van hierdie dinge het hulle niks begryp nie, die woorde was vir hulle duister, en hulle het nie verstaan waar oor hy praat, want nou vriende, hulle op daai stadium, denk ek, hulle het met hulle kop sekere paar goedjies verstaan, maar hierdie rabbi wat laat gevolg het, dit was sy disciples, soos wat baie rabbies disciples gehad het, en ja, hulle sien hy maar doen wonderwerk, en besonderse ou hierdie en so aan, maar ek denk nie, hulle het enigszins een clue dat het regte God is wat daar is nie. Ek denk nie, hulle het enigszins begryp, waarvan praat Jesus, hy gaan nou dood gaan, en dan gaan hy na 3 dae, gaan hy die dood uit opsteen, ek denk nie, hulle het een idee gehad, wat aangaan hy daarom sta, daarom sê Lukas vir ons, waarvan hierdie dinge het hulle niks begryp, en vind in ons sou ook nie, ons sou ook nie eens begryp het nie, van wat die Here vir ons probeer sê, en so daar, by hulle was ook een blindheid, nie. Het is nog geen hulle openbaring, so hulle is blind, hulle kan nie werkelijk begryp, wat Jesus vir hulle kom sê nie. Vriende vir my, as ek nou sommer so kyk na ons, is my vraag ook vir myself, vriende, begryp ons regtig. Wat het God gekos het om vir ons te kom sterwe? Begryp ons regtig, vriende, dat ek en jy, wanneer ons glo in Jesus Christus, en vriende, al ons sondes vergewe is, wat ons nog gaan doen ook. Begryp ons dit, of is ons al soos die disciples, maar van hierdie dinge het hulle niks begryp, sê die skrywer. Begryp ons, vriende, dat om vir jou en vir my op die oune die ewige lewe te gee, moes God, omdat hy regverdig is, moes hy een straf, moes hy iemand straf, en daarom het hy homself in Christus kom straf. Want hy is regverdig. Hy kan sonde nie duld nie. Begryp ons dit. Begryp ons enigszins die diepte daarvan. God, die vriende wat mens geword het, een God wat uit sy cozy God wees gepad het, vriende, wat nie nodig was, nie, hy kom net oorgekom, oorbegin het, die aarde is in ieder geval een spikkel, maar hy het nie, mens geword, vir jou, maar van hierdie dinge, het hulle niks begryp nie, die woorde was vir hulle duister, en hulle het nie verstaan waar hy praat nie, vriende, mag dit nie wees nie, ek sê dit nou sommer in ons context nie, mag dit nie wees, dat iemand van ons sê, maar van hierdie dinge het hulle niks begryp nie, dat ons dink, ons het enigszins een begrip, maar ons het eindelijk niks, want vriende, in hierdie toewijdingsmaand, as ons dit begryp, as ek en jy het begryp, en nou praat ek maar met Orion self nie, as ons dit begryp, wat het vir God gekos het, vriende, sou Milnerton anders gelyk het, sou Suid-Afrika anders gelyk het, ons wat beweer, ons is 80% Christene, begryp ons regtig,
En my vriende, wat dit beteken het, die Here vir sy disippels ook gesê het, hy sal bespot en beledig word, hy sal hom spoeg, hy sal hom geesel en hom doodmaak, om die derde dag sal hy uit die dood opstaan, vriende, vir jou en vir my, sodat hy vir ons 'n ewige plek kan gaan voorberei, op grond van die opstanding in die dood, dat ons 'n lewende hoop, sê 1 Petrus 1 vers 3. Vriende, mag die Here deur sy gees dit vir ons duidelik maak. Here, dankie, Vader, vir u liefde, vir elkeen van ons. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.